Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk hier na die lewe van die konings en die lesse wat ons by die verskillende konings kan leer. Ons is hier by koning Joas en wat hy gedoen het en hy het die herstel van die tempel gebring, baie goeie werk. 2 Konings 12 vanaf vers 5 af. Hy sê Joas het vir die priesters gesê om al die geld bymekaar te maak wat die mense na die tempel toe gebring het. Of dit nou belasting was en of hulle dit vrywillig gebring het. Die priesters kon die geld hou, maar hulle moes dit ook gebruik om die tempel te restoreer waar daar swak plekke was. Prachtige story as jy die totaal gaan lees van hoe Joas 'n klomp goeie ou beginsels weer teruggebring het. En wat hier gebeur het, dit was die geld wat ingekom het en hy sê iets, geld wat onder dwang, belasting ingekom het of geld wat vrywillig ingekom het, moet gebruik word vir die tempel. Nou ons sit alweer in 'n unieke tyd en 'n omstandigheid natuurlik in ons land waar geld al hoe moeiliker word, die kerke, mense in die toestande, ongeverf, die tuine lyk baie keer verwaarloos en sleg, vensters gebreek, baie kerke het nie eens klankstelle en so kan ons aangaan en aangaan en wat gebeur het is die finansies by kerk. En dis so sensitiewe onderwerp ons vir mense. Jy weet, alweer geld, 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 geld. Dis vir my so snaaks, alles gaan oor geld. Het jy al by Checkers ingeloop en alles verniet gekry? Het jy al by Pick n Pay ingestap en al, jy verwag jy betaal. As jy by enige, ek het nog by geen plek ingeloop en verwag, hier kry ek goed verniet nie. O ja, behalwe by 'n kerk. Ons mindset moet verander. 'N Kerk betaal ook vir alles. Hierdie matte is nie verniet nie, hierdie studio's was nie verniet nie. Niks is verniet by kerk nie. My lewe is nie verniet nie, omdat ek 'n predikant is, kry ek nie kos verniet by Spar nie. My petrol is nie gratis omdat ek 'n dominee is nie. Ek moet ook vir alles betaal. En daarom Joas kom en hy sê, "Kom ons herstel die tempel. Kom ons herstel alles wat moet gebeur in kerk." En hoe begin hy die herstel? Finansies. Ek is mal oor hoe mense skryf, Suid-Afrika, draai terug na God. Suid-Afrika, bid weer. Suid-Afrika, God is julle antwoord. Dan dink ek by myself, ja, dit gaan julle geld kos. Dan weet ek dadelik gaan die helfte sê, o nee, nou wil ek nie meer daai antwoord hê nie. Jy sien, vir ons om terug te draai na God toe, moet ons kerke skoon kom, netjies kom gebou word. Daar moet weer plekke kom, daar moet instansies kom, daar moet salarisse kom, daar moet mense kom om al hierdie goed te doen. En dit gaan jou geld kos. So Suid-Afrika draai terug na die Here toe en dit gaan ons geld kos. Kom ons bou kerk. Kom ons bou kerke. Kom ons bou 'n land wat lief is vir God en sy kerk en vir Christendom en die regte goed. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir voorbeelde reg deur die Ou Testament. As dit goed gaan met Israel, het dit goed gegaan met die tempel. As dit goed gegaan het met die tempel, as hy gebou is en mooi is en skoon is, het dit goed gegaan met die volk Israel. En Here, hoe lank gaan dit ons nog vat om dit te leer? As ons kerk verwaarloos, verwaarloos is eintlik God. As 'n kerk verwaarloos, verwaarloos ek my verhouding met die Here. Here, help ons. Dit kos, dit is finansies. Maar help ons om dit reg te bestuur, sodat U koninkryk kan kom, lewens verander, mense gered kan word, mense God se liefde kan beleef. Help ons om goeie bestuurders te wees van U koninkryk. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.